It's time to begin. Now count it in. 5, 6, 7, 8. Popnuus Suid-Afrika. Haai almal, vandag bied net ek die nuus aan. Danika, Annika, Tinkerbell en Mindy is uitgeput. Hulle sê dat hierdie maand was 'n stresvolle maand gewees. Hulle wil net 'n bietjie uitrus. Gaan kyk gerus na die ander kanale wat ook ons hashtag gebruik en ons ondersteun mekaar in hierdie stokperdjie. Julle moet gerus Ella One of a Kind gaan inloer en wat vang hulle daar in Gauteng aan. Cotton Moments in die Noordwes is ook bedrywig. Iets gekoop vir hierdie maand is 'n klein pophuisie en hy moet 'n bietjie TLC kry. Soos julle hier kan sien, hier is die klein pophuisie en hy verdien so 'n bietjie TLC. Iets vir die gemaak was vir die maand, 'n Star Wars movie at Familie de Tooy se ander kanaal en daarin kan julle sien hoe bedrywig was die meisies. Soos julle weet, Dolls Rescue bied uitdagings ook aan, veral ook as julle daar wil gaan deelneem. Tracy van Eclectic Wandering het elke Woensdag 'n Show and Tell Wednesday waar jy oor enige iets kan gesels. Sal julle aanraai meer pop georiënteerd, maar sy het ook al oor slange gepraat en iets wat haar broer al vir haar gegee het. Daar is 'n klomp kanale daar buite wat julle gerus kan gaan ondersteun. Popnuus Suid-Afrika, DIY of gekoop is laaste Donderdag van die maand. Julle is welkom om julle nuus aan te stuur. Oh, amper vergeet ek. Katie van Interdolls het 'n oulike popfotografie uitdaging met 'n tema vir elke dag. Dit is net vir die lekkerte en ook vir die deelname. Dit begin van die 1ste Junie tot die 30ste Junie. En dit is die nuus vir hierdie maand. Sien julle op 'n volgende keer. Bye!